2 Korintiërs 3 vers 18 sê, en terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. As gelowiges in Jesus Christus kan ons daarop reken dat ons môres beter is as ons gisters. Die Gees van God werk in ons met steeds groter glans, sodat ons meer en meer soos hy kan word. Te veel kinders van God glo dat hulle beste agter hulle is. Hulle kyk terug na die bergpiek ervarings, die wonderwerke wat God gedoen het, of die manier waarop hulle destyds beweeg het, en hulle is nie oortuig dat hy steeds die onmoontlike doen nie. As ons egter asemhaal, het God môre meer vir ons as vandag. Die oorwinnings van gister is wonderlike herinneringe aan wat die Here die afgelope seisoen gedoen het, maar dit moenie wees waar ons ons hoop en ons verwagtinge vandaan kry nie. Ons moet daardie herinneringe die toekoms indra en glo dat hy dit alles weer kan doen. God het die blinde oë, die dowe ore en die lam bene in die verlede genees, en hy genees vandag nog. God het vir die behoeftige weduwee voorsien, en hy voorsien vandag nog in ons behoeftes. God het die tronkbewaarder en sy hele gesin gered, en ons kinders is nie buite sy bereik nie. Sy prestasie in die verlede bou ons verwagtinge vir die toekoms. Hy neem ons van heerlikheid tot heerlikheid. Abba Vader, dankie Here vir u kosbare woord. Dankie dat ons net kan vashou aan beloftes soos hierdie. Here, ons wil U net kom eer en loof en prys vandag. In Jesus se naam. Amen.